Die Karibeke reeks begin mee. Baie mense meen die reeks het nie meer een bestaansreg nie en dat hy so half ingedruk is tussen al die ander competities. Maar toch is daar nog baie opgewondenheid oor die reeks. Hoor 'n bietjie wat sê 5 van ons rugbyskrywers oor wie dink hulle die reeks gaan wen en waarom. Die Leeuwse die leeksheid van continuïteit in die Karibeke reeks. Meeste van hulle staatmakers is nog steeds teenwoordig in die span en daar is ook een hele paar belovende groentjies wat ook een speelkans gaan kry. Ek dink die Leeuwse sal baie teleurgesteld wees as hulle nie die Karibeke wen nie. Ja, hy is in die oorgangsfase en bou in 'n jong span vir die toekoms. En Gary Gold het hulle uitstekende afrigter wat werklik enthousiasties is. Ek glo egter dis nog te vroeg om hierdie jaar al Karibeke glorie van hulle te verwag. Ek dink die topspanne in die reeks van jaar gaan wees die Haie en die Leeus. As ek geld moet sit, daarop moet sit, sal ek sê die Leeus gaan wen. Onder die WP-spelers, wat om dop te hou, dink ek veral die flank Sikumbuza Noche is uiters belovend. Diegene wat dink die Cheetahs speel met dieselfde span in die Karibeke as in Super Rugby, maak 'n groot fout. Die Cheetahs het meer as 20 spelers aan die Springbokke, Griquas en die Oseese spanne afgestaan. As mens die groot spanne op papier met mekaar vergelyk, is die Cheetahs presies die swakste, maar die Franco Smit era lei iets niets in en daarom kan hulle die halve eind rondhaal. Die Bulle is 'n onbekende faktor in vanjaar se Karibeke reeks en dit sal Nolles Maree, wat die leisels met Frans Lodeke oorgevat het na die Super Rugby kompetisie so pas. Die Bulle is jonk en onervare, maar hulle mag dalk net ondersteuners laat regop sit met hulle nuwe aanvallende benadering.